Julle is bevoorreg, dis die laaste keer wat ek praat. En Gerben en Anna, ek het maar baie kort eenvoudige woordjie vir julle. Maar ek het dit ook aan die gemeente. En ek deel graag met julle. Gerben en Anna, hartlik welkom in ons midde. Ons en met ons, dan bedoel ek natuurlik spesifiek ons gesin, my vrou Andre en my twee kindertjies wat ongelukkig nie vandag hier kan wees nie. Maar dan ook die Gereformeerde Kerke Waterkloof en Alkantstrand en dan ook die res van ons klasse. Ja, ons is die Here dankbaar dat julle die roeping ontvang het en opgevolg het. Mag julle geseën wees in julle bedieningstyd hier in Waterkloof en mag die woord van die Here ongehinder, onbevrees, suiwer verkondig word tot eer van sy naam en die uitbreiding van sy koninkryk. Jy stap in 'n lekker klas is in, lekker uitdagings, baie sterkte daarmee. Ons sien uit om ook jou insette in die besonder daar ook te sien en saam te luister, saam te groei. Ek moet sê, Gerben, dat menslik gesproke, ek dink julle taak aanpak waarvoor baie terugdeins. Om 'n begaafde herder en leraar op te volg, wat baie jare in dieselfde gemeente bedien het. Ek dink nie dit sit in elkeen se groep. So, ek dink ons sien uit na hoe jy jou gehoorsaamheid aan die Here gaan uitleef en hoe jy ook ietsie van jouself gaan afdruk in hierdie gemeente. Ons sien regtig met verlange uit daarna. Dan, liewe gemeente, ek wil graag net so 'n woordjie rig en sê die laaste ding wat 'n predikant wil hoor, is wat die vorige ook gedoen het. Ons is almal baie lief vir Dr. Dou. Maar die laaste ding wat 'n predikant wil hoor, is wat die vorige ook gedoen het en hoe hy dit gedoen het. Gee hulle die spasie om hulle self uit te leef. Laat julle self gewilliglik deur julle nuwe herder lei. En as die spore waarin julle volg vir 'n oomblik anders lyk as die waarin julle die laaste paar jaar gestap het, kyk op na die horison en sien julle trek nog steeds in dieselfde rigting nader aan God. Mag die Here julle in sy genade ontvang. Mag julle, Gerben en Anna, gou deel wees van hierdie gemeenskap. En mag die Here onverskrokke deur julle gedien word. Mag julle die evangelie sonder vrees verkondig en mag julle die Here se troos en bystand ken en ervaar. Mag julle, liewe gemeente, deur die bediening hier steeds nader aan ons Here groei. Mag julle hierdie egpaar verwelkom met die liefde van ons Here in hierdie deel van sy liggaam beleef. Namens die klas is, hartlik welkom.